Duisende Suid-Afrikaners was die afgelope naweek weer in die duister. En daarom, sê die Vryheidsfront Plus, het hy vanoggend buite Eskom se kantoor gaan betoog. Leier Pieter Mulder het ook al griewe neergeskryf. In hierdie memorandum eis die VF Plus onder meer dat geen verdere bonusse aan Eskom se direkteure of senior personeel betaal word nie, aangesien die geld volgens hulle beter aangewend kan word om byvoorbeeld beerdkrag te probeer stop. Hulle sê ook daar moet 'n einde gebring word aan uitspattige jaareindfunksies en enige ander onnodige uitgawes. As ek die regering was, het ons gesê hierdie is 'n noodsituasie. Ek het stakings opgeskort by Medupi en Kusuli en sê hierdie is 'n noodsituasie. Bou die goed klaar dat ons die krag kan kry. Ek het herstelende aksie opgeskort en gesê dis luksus wat jy nou kan bekostig nie. Gebruik die maksimum mense, kry die topmense in, kry dinge in die gang, kry die krag reg, want die landse skade is net te erg uiteindelik. Elke dag gaan ons agteruit en ek sê die buitelandse beleggers het ons verloor is ingrypend. Eskom bestuurslede het die memorandum ontvang en geteken. Thank you very much for your conduct as well. I think the match has gone. We didn't burn anything, we didn't break exactly. Exactly. Well behaved men. Not thank yet. You very Not much. Yet. Next time. Next time. Ons waardeer dit vreeslik vir julle. Eskom het verlede week aansoek gedoen vir 'n prysverhoging van meer as 25%. Danielle van Heerden, 1 nuus, Johannesburg.